RC Malarbe van Rushoma Angus in Hertsgville is die wenner van vanjaar se gesogte Vleissentraal SA Stamboek Nasionale Elite Bulgroei Toetsklas Kompetisie. RC se rooi Angus bul, Honeycomb, het vir die oorwinning gesorg toe hy 19 ander topbulle in die proces geklop het. Ja, dit is 'n groot eerbewys. Ek meen dis genade van bo. Alles wat ons het, ek meen kom van bo. Dis net 'n genade om met die Here se skepping te kan werk. Ja, ek dink dis my pa en my oupa se harde werk, 'n klomp jare terug. Ek meen hulle het toetrye begin. Ek gaan nie daarmee aan en dis ja, dis baie lekker so. Ek dink dis 'n klomp jare se harde werk en passie vir teeling. Maar ja, baie bly. Ja, ek en my pa Gert en broer Andre boer in Hertsgville. Ja, plant hoofsaaklik mielies, soja, sonneblom en dan ons 'n Angus en 'n Brangus toetery en 'n Suffolk en 'n SA vleismerino's toetery ook. So ja, soos maar lief vir die verenigde ja, alles van die landbou. Diere is maar nog altijd ons passie geweest, so ja, ons geniet dit baie. Ja, die stoet is ons al 35 jaar oud. My pa het om begin toe hy op die plaas gekom het. Ek is nou so 15 jaar op die plaas, so ek is dan nou met hom, ja, gaan dan nou met dit aan. Ja, die Angus is net die grootste beesteras in die wêreld. So dit is 'n suksesvolle ras, dit is 'n ras wat alle eienskappe het. Ek dink wat kommersiële boere na soek, goeie moeders, goeie speengewigte, goeie vrugbaarheid. So ek dink dis die belangrike goed. Ja, die mees ekonomies belangrike eienskappe wat daar is en ek dink die Angus voldoen aan hulle almal. Nee, ons het kommersiële Angus koeie ook. Ons kommersie, ja, soos ek sê, ons het 'n Angus en 'n Brangus toetery en albei van hulle het ons kommersiële diere ook van. So ja, die stoetery maak so 'n derde van die koeie uit. En dan die res is dan alles kommersieel. Ek gebruik my eie bulle op 2 jaar en dan verkoop ons die bulle op 2 en 3 jaar ouderdom. So dit help ons baie in die kommersiële deel om die stoet te hê. Want ons gebruik ons eie genetica, waarvoor ons dan so hard werk en mee teel, dan ons kommersiële kudde ook. Ons doen natuurlike dekking en dan kunsmatige inseminasie. Omdat die Angus die grootste ras in die wêreld is, is dit 'n baie lekker ras om mee te boer. Ons kan seker 100, 200 bulle uit van oorsee af semen van kry. So ons gebruik alles, gebruik die plaaslike bulle, ons glo in ons plaaslike genetica, maar vir nuwe genetica is daar altyd 'n geleentheid daarom vir die oorseese genetica. Nie regtig vir kruisdoeleindes nie, omdat ons die Angus kommersieel ook suiwer hou, gebruik ons dan in ons eie, ja, dan in ons eie Angus bulle wat ons dan nou teel in ons eie kommersiële kudde. So nie regtig vir kruisdoeleindes nie, ons probeer hulle suiwer hou. Van wie die rede dat ons weer kan verse verkoop van daar af. Ek meen goeie teelmateriaal het altyd 'n waarde. So ons probeer dit maar suiwer hou vir daai rede. Die Angus is baie gaan goed met ons die laaste klomp jare. Ons het klompie voerkarre wat vir ons voer en dan verskaf ons die vleis aan hoëers. So die vleis is op hoëers se rakke. So ons verskaf aan 4 voerkarre wat ons dan nou geïdentifiseer het wat dan vir daai projek voer. So al ons Angus speenkalvers gaan dan na daai voerkarre toe om dan die vleis op hoëers se rakke te kry. Ek dink sy baie goeie kop, lengte van lyf, toplyn. Ek dink net dit is vir die rasse besonderse goeie bil. So ek dink is daai eienskappe wat hom tot daar gekry het. Hy het baie goeie teeling in hom. Hy het voormalige SA kampioene in sy pedigree. So dit maak dit dat dit 'n goeie bil is om te gebruik. Ou moet maar altyd kyk na hoe die bil geteel is en hoe dit alles bymekaar kom. So ek dink dis die eienskappe wat hom goed maak. Ek dink ou moet net aanhou. Ek dink dit is ja, hê jou plan waarvoor jy teel. Kry jou teeldoelwitte en streef daarna. Die landbou het altyd 'n positiewe uitkyk en daar's altyd geleenthede. So ek dink wees positief. Doen jou bes en neem altyd deel. Ek meen ons is dankbaar vir plekke soos Bloemskou, vir die borge wat hier is. Ek meen hulle gee mense altyd die geleentheid om hier te wees. So dink neem deel. Wees betrokke waar jy kan wees. Ek dink dit is die belangrikste. Ek dink dit is 'n baie groot bewys. Ek dink ons het 5, 6 jaar terug ook die wenner gehad. Om tussen 20 rasse die beste bil hier te hê, is regtig 'n klop op die skouer van die genootskap om te sê dit is waarna ons teel is diere wat aangepas is in Suid-Afrika, diere wat korrek is, diere wat regtig goed is tussen ander rasse. So dis regtig 'n pluimpie vir die ras dat ons dit kan bereik om uit 20 verskillende rasse uit dan die wenbil te kan hê.